Ons was 2 jaar geleden hier in Oos. Maar nou is ons terug in Oos. En die peren is in een penari. En waar ons groot troppe peren gezien het, sien ons nou klein troppies peren en karkasse oorals hier in die woestijn. Rooikatte is baie besonderse diere. Hulle het 'n snaakse lichaamsbou, maar hulle is baie verwant aan jagluipers en luipers. Want as jy kyk hoe hulle jag is, hulle bekruip toch 'n klein bietjie hulle prooi. Gewoonlik as hulle baie naby is, dan sal hulle die laaste eentjie bekruip en dan op die dier spring as dit 'n muis is wat nie kan vlieg nie. Maar gewoonlik gaan hulle vir voëls. Groen Namibia met Rudy en Marlies word met trots geborg deur Windhoek Lager.